Ek het in Maandag se video gesê ons bly op 'n amazing aarde waar alles volgens vaste beginsels funksioneer en vaste patrone. En dis hoekom, en ek glo daai beginsels is uniek geskape om hierdie aarde in stand te hou, om dit positief en kreatief te hou. Maar as ons nie daarin stap nie, skep ons die teendeel in negativiteit. En is die oomblik as ons daai beginsel buite die skepingsdoel vat, dan is dit negatief en dit kan vir ons seermaak. Vat net byvoorbeeld 'n geweer. 'n Geweer is 'n gevaarlike ding, maar dit is ook 'n fantastiese ding. Dit is geskape, sê maar vir die jagter, om deur daai teleskoop te kyk en te skiet en hy het vleis in sy yskas. Ek kan nie nou die geweer omdraai, in sy loop kyk en die snerre trek en skiet my kop af en dan gee ons die persoon wat dit ontwerp het, die persoon wat dit gemaak het, die skuld en sê dis 'n slegte ding. Ek het dit buite sy skepingsdoel gebruik en ek ly skade. En dit gebeur daagliks in ons lewe.